En so welkom in ons huisie in Pretoria. Ek hoop julle het ook, is ook lekker warm. Dis omtrent koud. En ons sien uit na die somer bietjie. So ek hoop julle allemaal was lekker warm en warm in julle bedjies gebly. En julle is so welkom hier in ons huis. En mag ons vrede van ons huis af oorgaan na julle toe. Ek hoop julle het 'n baie lekker Shabbat gehad. En ja, laat ons vrede net oorgaan na mekaar se huise toe. Ek gaan vandag met ons praat, gaan ons verder met die profetiese skool. En ons gaan vandag bietjie praat as God met ons praat in raaisels. As die Here baie keer vir jou in drome en visioene, maar die meeste van die tyd in drome vir jou antwoord gee, maar dit maak nie regtig vir jou sin nie. God se woord ook, baie van dit is nie letterlik nie, dis in die gees. Onthou, God praat met ons geesmens. So ons geesmens moet oopgestel wees. So baie keer bid ons vir iets vir, of ons moet trek, en of ons moet bly, en of ons dalk 'n nuwe voertuig moet koop, of moet ons 'n nuwe werk vat. En dan kom die Here en gee vir jou in so 'n raaisel. Maar dit beteken dat jy daai droom wat jy gekry het moet inbid en dat jy moet rustig raak by God se woord. Want baie keer gee die Here vir ons iets, ek sê hy drop dit in ons gees, maar dit beteken om dit terug te vat na die Here toe. Of om te sê, Abba Vader, jy het vir hierdie gegee en om stil te kom raak. God wil nie eens met ons woord en ons drome na elkeen toe hardloop en of gaan woord soek by elke profeet nie. God wil met jou self praat. En dan as jy 'n woord of 'n droom kry en dit maak nie vir jou sin nie, dan kan jy na 'n profetiese persoon toe gaan en sê, kom bid saam met my om antwoord te kry op hierdie woord. As ons kyk na Nebukadneser in sy droom, dit het glad nie sin gemaak nie. Maar tog het dit 'n so geweldige impak gehad en so groot betekenis gehad. As ons kyk na Josef, koring Are wat voor hom buig, dit was sy broers. So baie keer gee die Here vir ons woord, en dan maak dit nie vir ons sin nie. En is baie keer ook, omdat ons in 'n seisoen moet wag, om daai woord te laat gebeur, of in volbringing te bring. Josef moes wag, hy moes deur 'n tronk gaan, hy moes deur 'n seisoen gaan van afsondering, voor het gekom het, dat sy broers voor hom gebuig het. Baie keer is ons baie hastig, ons wil antwoord vandag hê, ons hele lewe is kits, ons het kits kos en ons het alles gaan vinnig en alles, ons soek nou antwoord, want ons is desperaat, maar God se seisoen is nie ons seisoen. Hulle sê dit so mooi in Engels, wat hulle vir ons sê, ja, God is the only one who can be light and still in time. Dit is wat vir Lazarus. Hy was dood. Hulle het al hulle 3 dae gevat, wat hulle die vrouens om begin voorberei het, wat hulle die liggame voorberei het, om in die graf in te gaan, en toch was Jesus nie laat nie. So baie keer van ons drome wat ons kry en in woord wat ons kry, voel ons baie keer is laat. Die saad val te laat in 'n seisoen. Maar God sê, I'm never too late. I'm always in time. So baie keer van ons, so dit wil ek vir julle sê, die woord maak baie keer die sin nie, dat God met ons raaisels praat. Maar dan gaan jy na 'n persoon toe wat jy weet 'n pad met die Here stap en in gebed is. En dan bid jy daai woord deur. Maar moet jy die woord deur jouself probeer oopbreek of in seisoen inbring nie. Want dan gaan dit nie werk nie. Dan gaan jy dit heeltemal mis. God is glad nie haastig soos wat ons is nie. Hy neem sy tyd om ons te leer. Selfs dit kom nou by my op, die vrou wat hulle gebring het en wat in egbreek was,
En hulle bring hom voor hom, het hy nie dadelik ook gepraat nie, hy het sy tyd gevat. Hy het eers in die grond geskryf. En dis wat ons moet doen. Ons moet ons tyd met Abba Vader vat. Ek dink ons is te haastig. Ons is te gejaag. Kom nou by my op die... wat ek woensdag aand in die huiskerk gedeel het, is van Daniel, wat 21 dae gevas het. En toe die engel by hom kom, toe sê hy, hy kon nie dadelik deurkom nie, want die owerhede van Persië, die engel het daar so, het hom vasgekeer. As Daniel haastig was, en hy te vinnig opgehou om te vas en te bid, sal die engel nie deurgebreek het nie. En dis wat met ons woord ook gebeur. Ons moet wag vir die regte seisoen. God praat met ons duister woorde. God het baie redes waarom hy met ons in raaisels praat. Die naam sê vir ons, het, hy praat met ons onverstaanbare visioen of drome of taal. Wanneer God vir jou sê, daar is seëninge op pad, verwag jy iets wonderliks gaan gebeur en jy begin uitkyk vir die wonderlike seën. Baie keer kry ons woord en dit is so van toepassing op dit wat ons nou doen, dat ons dink het gaan nou in hierdie seisoen wees, volgende maand, volgende week, en baie keer, want nou 1 jaar is vir die Here soos 1000 jaar, en 1000 jaar vir ons is vir die Here soos 1 jaar. So ons moet wag vir die regte seisoen om my woord en ons moet rustig wees en ons moet in Jesus in beweeg. Deur sy woord, deur gebed, dat daai woord in die regte seisoen in ons lewe gaan plaasvind. Dat Satan nie gaan kan kom en dit kom steel omdat ons hastig was nie. Ongelukkig kom seën op verskillende maniere. Die seën mag kom op die manier wat jy nie verwag nie. Dit mag kom in die vorm van teregwysing van jou leiers of 'n teleurstelling. Baie keer is ons in 'n verhouding, 'n mens skryf woord en mens dink dis nou die verhouding waar jy nou in is, die woord is vir die verhouding. En dan breek hy verhouding op en dan is daar 'n teleurstelling. En dan vra mens vra. Maar eintlik wat ons as gelowiges moet doen en op Jesus vertrou en Abba Vader vertrou, moet ons kan intree in Jesus in en sê, goed Here, ek het hierdie woord gekry en ek was in hierdie verhouding. Nou het dit nie gewerk nie. Wat van hierdie woord? God is nie God om te lieg nie. Dan begin jy daai woord inbid. En baie keer, ek is 'n getuienis daarvan, is die teleurstelling op die ou end jou grootste seën. Ek is vandag met die wonderlikste man getroud wat 'n Godsman is, wat God liewer het as wat hy vir my het. Op wie ek kan staat maak en waar ons kinders veilig kan voel en waar ons nou mense bedien, het ek in die vorige verhouding gebly en nie op God vertrou nie. Was ek nie vandag waar ek was nie, so ek my hele bediening gemis het. Ek sou al die seën gemis het, wat vrede en kalmte en standvastigheid in my lewe ingebring het, sou ek gemis het. Daarom wil ek vandag vir jou sê, as jy woord van God het, bid dit in. Bid dit in, dat dit in die regte seisoen sal kom, en bly vertrou op God se woord. Bly vertrou op Abba Vader ten koste van. Hy is nooit te laat nie en hy is nooit verkeerd nie. Hebreërs 2 vers 11 sê dit vir ons so mooi. Hy sê vir ons, nou lyk elke tugtiging, of het op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Later lewer het egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir wie wat daardeur is. So ons moet bly vertrou op God se woord. Ons moet nie teleurgesteld raak nie. Mense stel ons teleur, maar God stel ons nooit teleur nie.
dis ons wat bietjie te haastig is en te angstig is en wat die woord wil uitdruk en het nie deurbid nie. En onthou, elke woord, elke droom, elke visioen wat jy kry, moet gemaatstaf word, of so wat die Engelse gebek word, deur die woord van God. Dit moet in lyn wees met Godse woord. Saam met Christus in hemelse plekke. Die woord sê, ons sit saam Christus in die hemelse plekke. Jy het seker al agtergekom, ons sit nie in die hemel nie, maar wel op die aarde. Dit is 'n raaisel gepraat. Dit is 'n geestelike plek, soos wat ek gesê het al. God gee vir jou droom en 'n woord en jy vat dit letterlik en eindelijk is dit geestelik. Onthou, God werk met ons gees deur die Heilige Gees. So jy moet jou gees mens oopstel, dat God met jou kan praat. Ons moet nie in verskeie bedoelings in alles soek nie. Ons moet onderskei wanneer God in raaisel praat en nie rondhardloop vir verklarings nie. So God gee vir jou iets. En dis wat julle my baie keer sal hoor. As God vir jou iets gee, dan gaan jy in jou binnekamer in. Of jy trek op na jou berg toe en you give it back to the Lord. En jy sê, Here, ek gee hierdie woord, hierdie saad, hierdie droom, hierdie visioen, gee ek vir u terug. Laat u dit in tyd in vervulling bring. Nie my wil nie, Here, maar u wil. Die Here wil nie, ons moet gewoond raak aan die manier wat hy met ons praat nie. Ons het dit al gehad. Die Here gaan nie elke keer met jou visioene praat nie. Hy gaan nie elke keer met jou in drome praat nie. Hy wil jou leer dat jy sy stem op alle maniere hoor. En dis hoekom dit so belangrik is dat ons moet bid vir insig en wysheid en kennis en onderskeiding. Dat ons kan in onderskeiding staan wanneer God met ons praat. En dit nie letterlik vat nie. Ek het op 'n stadium met ek 'n droom gehad van ek ryp in hierdie groot trok, maar hy is so swaar om te bestuur en hy hardloop en ek moet hierdie ding leer bestuur en hy is so groot. Dis nie letterlik dat ek nou trokdrywer gaan word of ek gaan 'n besigheid hê met trokke of wat ek al nie. Dis 'n bediening wat groot is en wat ek gaan moet leer om te kan bestuur. So baie keer is dit, so wat ek sê, dit is in raaisels. So dis hoekom ons het droomboeke wat ek kan bestel by 'n profeet wat die kursus ook geskryf het en haar droomboeke skryf, Betsy Huber. So as jy belangstel, laat my weet, dan kan ek vir julle haar nommer forward of ek kan 'n paar boeke by haar koop en dan kan julle dit by my kry. Ek sal nie wins maak op dit nie. Ek sal presies vra wat sy vra dat julle droomboeke en daarin kan ons sien praat watse kleure as jy droom of visioen het van sekere kleure, getalle en dan as jy droom van 'n vertrek en watse vertrek, huis, as jy droom van 'n huis, wat dit beteken. So regtig ons gaan begin in drome beweeg. So ek beveel aan dat julle my kontak dat ek julle hierdie boeke kan kry, dat julle dit kan bestel behaal of by my. Dit maak nie saak nie, ek kan 'n paar boeke koop en dan kan julle dit by my kry. So dit is belangrik dat ons kan weet hoe praat God. En wat is simbole praat hy, en kleur praat hy, en getalle praat hy, wat beteken dit, sodat jy dit kan uitlê en kan verstaan. Maar die Heilige Gees sal jou drome en jou visioene vir jou openbaar. Hy sal vir jou die uitleg gee. Wanneer God met jou gereeld praat deur visioene, begin jy geloofspiere net op visioene werk. En die Here wil nie net daai spiere oefen nie. Hy wil elke spier met ons praat. As ons dit doen, val ons in 'n geestelike groef. En ons kan nie 'n geestelike groef wees nie. En soos ek gesê het al, die profetiese skool is nie net as jy gaan profeties wil bedien nie. Hierdie is vir jou geestelike lewe. Hierdie is vir jou eie geestelike groei, dat jy 'n standvastige gees kan kry, dat jy kan weet as jy woord by iemand kry, waaraan toets ek dit? Hoe klink God se stem? Is dit waar in lyn kom dit? Sodat jy kan verstaan hoe God met jou praat. Drome is God se slaaptaal. Jy kan nie 'n droom forceer nie. Jy kan dit nie
voor jy gaan slaap, dink ek gaan nou vanaand oor dit droom nie. So dit is God se taal waarmee jy met jou praat. Ons het nie geloof nodig om te droom nie, want drome kom na jou terwyl jy slaap. Jy kan nie 'n droom optower of forceer nie, en jy kan ook net aanneem dat die droom van God is. So jy gaan, soos jy jou droomboek het, gaan jy kan verstaan. So dit gaan nie alle drome kom van God af nie. Gewoonlik is daar verskriklike groot aktiwiteite in die geestelike riekhem hierso rondom 12:00, 1:00 in die aand. Dis gewoonlik wanneer mense nagmerries kry en jy aangeval word. So dit is die bedrywigste geestelike tydperk. En dan jou profetiese drome is gewoonlik so 2:00, 3:00 in die oggende. En is ook gewoonlik wanneer die Here mense wakker maak om te bid. As die Here my wakker maak of my man, is dit gewoonlik so 3:00 se kant. As ons kyk na Samuel, toe Eli gelê slaap het, kon hy nie meer sien nie. En God het want hy was oud gewees en God het Samuel begin roep en hy het hom in die oggendure geroep. So God praat met ons in die oggendure. So dis maar net so min of meer 'n agtig, weet, so bietjie leiding rondom dit. Jy het profetiese insig nodig om 'n geestelike droom te kan verklaar. So as jy 'n droom kry, gaan jy terug na Abba Vader toe. Jy vra vir die Heilige Gees om dit vir jou te openbaar. Om vir jou te kom die uitleg te gee rondom dit wat jy gedoen het. En dit kom dit lekker is om die droomboek te hê. Want hy is vol skrif en hy is geskryf deur 'n profetiese vrou wat naby aan God leef en wat se woord volbring word en wat jy kan gaan toets aan die woord ook. So ek kan regtig haar vir julle aanbeveel. Haar boek is uitstekend. God praat met ons deur drome, want dan kan hy ononderbroke met jou deel. Want dan is jou denke slaap. Jou geesmens is oop. En hy kan met jou praat sonder dat jy in weet self probeer dit uitlê of redeneer of wat ook al. Hy kan net met jou geesmens rustig lê en gesels. God kry ook ons volle aandag as hy deur 'n droom praat, omdat dit ons laat dink en ook bid vir 'n uitleg daarvan. So omdat jy nie jou drome kan beplan of forceer nie en jy kry 'n droom. Kyk, jy gaan 'n droom kry. Mens kry 'n droom en dan weet ek dat ek weet God praat nou met my. En partykeer is jou brein is partykeer baie overload. So as jy baie de mekaar drome kry, dis jou manier van jou brein om te al die files te download. Maar jy sal 'n droom kry dat jy weet, hierdie droom moet ek ag opslaan. God praat met my. En as jy dit dan terugvat na Abba Vader en jy vra die Heilige Gees om jou te lei, dan sal hy dit vir jou openbaar en vir die uitleg gee rondom dit. Dit is daarom noodsaaklik om jou droom neer te skryf. Ek wil vir julle aanbeveel, kry vir jou 'n joernaal en hou hom langs jou bed. So as jy droom, skryf dadelik jou droom neer. Wat ek doen, ek skryf die droom vannag neer en dan op die bladsy langs aan, dan begin ek het nommer 1, 2, 3, kerngedagtes in die droom. Kleure, sien nou byvoorbeeld ek droom van 'n huis. Dan sal ek skryf huis 1, dan sal ek die huis beskryf. Was dit 'n dubbelverdieping, was dit 'n plat, was dit net 'n grondgebied huis, was die huis vuil, was die huis skoon, was die huis, was hy donker, jy weet, en hoeveel, en as ek in die huis was, dan sal ek die vertrekke neerskryf, dan sal ek sê nommer 2, vertrekke, watse vertrekke het ek gesien, want in die droomboeks vat Betsy jou en dan verduidelik sy vir jou die verskillende vertrekke in die huis en die mening rondom dit. So dis baie belangrik dat jy jou droom neerskryf, terug gaan gee vir Abba Vader, vir Heilige Gees, vir jou vra om te openbaar en dan dit stelselmatig jou droom so uit vir jou weet volgens die droomboek vir jou uit te lê, dan kry jy baie mooi die uitleg rondom dit. Van die klein onbelangrike dingetjies is baie belangrik om korrek te vertolk. So dit is regtig
As jy droom van 'n swembad, byvoorbeeld, skryf was die swembad, hoe groot was die swembad? Was die swembad onder dak, was hy buite? Was die water vuil, was het skoon? So dis baie belangrik, was daar mense in die swembad? So dis baie belangrik om, was die swembad leeg, was hy vol? So klein dingetjies is baie belangrik om op die ou end jou profetiese droom uit te lê en te weet uitleg rondom dit te kry. Bid ook gereeld oor die droom en wanneer die Heilige Gees gereed is om het te openbaar wat God wil sê, sal die uitleg makkelijk vloei. Ek het in my joernale het ek drome gehad wat ek neergeskryf het, maar ek het nooit die uitleg gekry nie. En dit was 'n paar jaar terug. En nou met Amerika, toe herinner die Heilige Gees my van drome wat ek gehad het 'n hele paar jaar terug. En dan maak dit sin. En baie keer het ek al vir die Heilige Gees gevra, hoekom het ek het gedroom? Maar omdat ek nog ook jonk was in die Gees en in die profetiese bediening in, ek weet nou, 'n droom word deurgebid. Jy vat hom terug na Abba Vader toe en jy bid hom deur. So ek, dan baie het al vir my gevra, wat moet ek maak met die droom as ek droom? Ek het bijvoorbeeld gedroom van die tsunami, ek het hom heeltemal beskryf, maar ek het niks gedoen daar rondom nie. En toe die tsunami gebeur paar jaar terug, toe sê ek maar, dis precies wat ek gesien het. Dis precies, en ek het nie geweet waar nie, en ek het nie geweet waar het is nie. Maar nou weet ek, as ek so 'n droom kry, dan vat ek het terug na Abba Vader toe, en ek bid het deur, en ek sê, Here, wat wil jy hê, moet ek doen met hierdie droom? Moet baie keer wil God nie hê, maar die droom openbaar nie. Dis absoluut vir jou om profeties in hoofvuur in te gaan en te bid oor die situasie. So nou weet ek, toe die Here vir my raai, so na my droom gegee het. Ek kon niks daaromtrent doen nie. Al wat ek kon doen was bid, dat mense dit sal sien, dat die Here sal voorsien en sy engele sal uitstuur om die water terug te hou, sodat mense kon tot veiligheid kom. So dit is regtig om ag te gee op God se droom en op God se woord en dan by God te gaan hoor, maar wat moet ek doen? En dan baie keer gaan hy vir jou drome gee of visioene en dan gaan hy vir jou sê, moet dit nie nou openbaar nie, wag vir die regte seisoen. Ek het 'n visioen gehad van die Here wat hy my so 'n paar maande terug gegee het en dit was baie intens. Ek was nog nooit so naby die teenwoordigheid van God nie. En die Here het vir my laasweek gesê, dis tyd om dit te openbaar. So ek wag op God om die dag wat hy vir my sê, nou kan jy dit openbaar. En van dit gaan oor die eindtyd. En so jy moet sensitief wees, jy moet bid vir God vir onderskeiding. Want bring jy 'n woord te vinnig, of jy druk om te vinnig in 'n seisoen in, gaan hy sy krag verloor. As jy hom te laat bring, gaan hy ook sy krag verloor. So is baie belangrik om vir God te hoor, wanneer moet ek hierdie woord nou uitbring? Of is dit net 'n warfare vision wat hy vir my gee, wat ek moet deurbid? Ons sien in die skrif dat God aan mense gawe van uitleg van drome gegee het. So ons kan droom jou dele, jou drome visioene op die ou end met mense wat profeties is, of wat jy weet, 'n pad met God stap, wat saam met jou sal bid. Moet dit nie net vir enige een gaan gee nie. Dit is om so jou parels vir die varke te gaan gooi. So moet nie jou drome en visioene, dit wat God vir jou gee, saam met enige een gaan deel nie. Laat die persoon, dat jy weet, die persoon loop 'n pad met God, of is profeties, of staan in 'n bediening, dat hulle saam met jou dit deurbid. Matteus 27 vers 19 sê vir ons, Pilatus se vrou het hom gewaarsku om nie op sy eie die besluit te neem nie, omdat sy 'n moeilike droom beleef het. So dit kom terug na die waarskuwing, toe die Here sal partykeer vir jou waarskuwing in die droom gee. En dit, om dan reageer mens dadelik. En dan sê jy, kan jy gaan na jou man toe, ek het al sulke drome gehad, as Johan wakker word, sê vir my, ek het dit en dit en dit gedroom, en daar was al 2 oor van ons kinders, dan tree ek en hy onmiddellik in. So Pilatus se vrou het na hom toe gegaan en vir hom gesê, moenie hierdie besluit by jouself neem nie, my man, gaan terug na jou berg toe, gaan terug na Abba Vader toe, want ek het 'n baie moeilike droom gehad. Numeri 12 vers 6 sê vir ons,
God sê dat hy Moses van aangesig tot aangesig gepraat het, maar met ander profete praat hy deur middel van drome en gesigte. Ek dink het moes amazing gewees het om op te trek na die berg toe en in daai teenwoordigheid van God so met God te kon praat. Maar nou praat God deur sy Heilige Gees aarde toe met ons en hy praat met ons deur drome en visioene en as ons in ons binnekamer is, dan gee hy vir ons visioene terwyl ons bid. Hy laat ons in die gees sien en dis nog steeds die teenwoordigheid van God wat so wonderlik is. Drome is deel van God se plan. In die Ou Testament sê die Heilige Gees dat ons drome kan verwag as deel van God se plan en word bevestig in die Nuwe Testament. Onthou, God se hele woord is deur hom geïnspireer. Die Ou Testament, die Nuwe Testament bevestig wat in die Ou Testament gebeur het. So jy kan nie gedeelte van God se woord uithaal nie. Jy moet my mooi hoor vandag. God se woord is ja en amen. Wat gister verkeerd is, was is vandag verkeerd. As God se gebooie dit sê, dan is dit vandag nog steeds so. God sê, daar sal nie 'n woord uit sy woord uitgaan nie. So jy kan nie sê, hierdie is wetties en hierdie is Ou Testament, ek glo nie daaraan nie. God se woord is ja en amen. Hy is God van gister, vandag en môre, dieselfde God. Ons kry nie 'n Ou Testamentiese God en 'n Nuwe Testamentiese God nie. Ek voel dit in my gees om dit vir julle te sê. Hy is heilig. Sy woord is heilig. En bewaar ons diegene wat 'n letter uit sy woord uithaal. Ons kan kyk in Joël 2 vers 28 en Handeling 2 vers 17. Joël Ou Testament, Handeling Nuwe Testament, sê hy vir ons. En in die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees. En julle seuns en julle dogters sal profeteer. En julle jongelinge sal gesigte sien. En julle ou mense sal drome droom. So God sê hierso hoe ek met jou gaan praat. Jy sal profeteer, jy sal gesigte sien en jy gaan drome droom. Drome is daar om ons te waarsku en ook voor te berei vir die bediening. Drome vestig self sekere beginsels in ons harte. Daar's geen beperking op hoe God met ons kommunikeer nie. En daarom moet ons oop en sensitief wees vir God se manier om te kommunikeer. So ons het nou vandag het ons nou drome gedoen en ons gaan volgende week gaan ons aan met visioene en gesigte hoe God met ons praat. So ek vra vir julle as julle enige studiemateriaal wil hê of die boeke wil bestel kontak my, dan bestel ek dit en ek sal dit betaal en dan kan julle dit by my kry en dan kan ek dit vir julle aanstuur of ek kan 'n nommer gee vir wie julle kan kontak wat dit geskryf en gedruk is. Dus hierdie is nie my werk nie. Dan kan julle dit bestel want dat julle dit het soos wat ons by die kursus doen. En dan aan die einde van die videoetjie soos normaal gaan my nommer verskyn. So kontak my. Ek en Johan is oop vir enige gebede, versoeke wat julle het in hierdie tyd. Ons is oop vir berading. Ons huiskerk is Woensdag. En ek wil kyk so die einde van die jaar se kant. Ek is bietjie vol geboek tot en met die 1 Oktober. Dan wil ek baie graag 'n vroueoggend doen dat ons vrouens net bietjie bymekaar kom as warriors en dat ons 'n bietjie intree vir ons gesinne en ons families en ons mooi land en die persone wat langs ons bly, dat ons bietjie kan uitreik en mekaar se hande kan vat en dat ons net weer bietjie reël kan word. So vroue van hoop,
Kijk, ek vir my so by die einde van die jaar se kant, ek kyk so uit, ek kyk so in November, ek sê julle laat weet, dan gaan ons 'n vroueoggend hê wat ons net bietjie gaan worship en dan gaan ek hoor wat sê God, wat sy woord het hy vir julle. So dit gaan amazing wees. So ons sal volgende week sal ek weer 'n opname doen. Dan doen ons visioen en gesigte, maar intussen asseblief kontak my dat julle julle droomboeke kan kry. Soos ons begin in ons droomboeke werk en ons gaan simbole en getalle en kleur en daai goeders begin doen dat julle dit het, dat julle geëquip is, want ons is net so sterk as ons wapens. So ek gaan gou vir ons afsluit en dan groet ek julle in die mooiste naam, Jesus Christus. Kom ons sluit gou af. Abba Vader, baie dankie vir hierdie dag. Dankie Abba Vader dat ons weer eens kan vergader om u woord. Ek vra vir u dat u elke persoon wat hierna luister, hierdie week sal besoek deur drome. Here, dat u met elkeen sal spreek. Want u is nie 'n aanhanger van mens nie. Here, ek bid u bloed oor elke persoon. Ek verklaar oor hulle dat hulle sal opgaan en nie af sal gaan nie. Dat hulle in en uitgange geseël is met die bloed van Yeshua. Here, dat ons vrede in van u vir ons in ons harte gee, sal uitstraal buite toe. Dat ons mekaar sal hande sal vat en dat ons reël sal word met mekaar want die tyd is min. Here, gee ons vir ons voete van bereidwilligheid en dat ons die vrede sal verkondig. Dat elkeen elke dag hulle wapenrusting sal opneem, Here. Dat ons sal gekoop sal wees vir die oorlog wat buite lê. Seën elkeen se woorde dat dit sal sout dra. Here, en dankie vir die geleentheid om met elkeen te kan praat en u woord uit te kan bring. Want u is die God van Abraham, Isak en Jakob. U is gister, vandag en môre dieselfde God. U woord is ja en amen. Laat u woord vir ons 'n lamp van ons by ons voete wees. Gee ons 'n standvastige gees. En ons bid dit deur alles deur u seun Jesus Christus en ons siele roep uit. Halleluja. Mag jy 'n geseënde week hê. Want onthou, jy is nou maar eenmal geseëndes van Abba Vader. Totsiens.